In heaven, we are once again moved by your Spirit. We realize that the time that we are living in is soon flying by, Father. And there are still so much work to do, multitudes upon multitudes of individuals to reach with your saving message. And this morning, as we kneel on this ground, on this foundation, we acknowledge, Lord, that we are sinners, defiled, and we have misrepresented you as our loving God through our actions and words. And this morning we realize once again, and the words of John comes to mind, if anyone have sinned, let him know that he has a parakletos, an advocate, a mediator with the Father. And we are so grateful once again to know that you invite us to be in your presence. Father, let us from this day forward do as your Spirit tells us to do. And this is my prayer in your Son's name. Amen and amen. Hartlike goeiemôre en welkom weer eens dan by vanoggend se manna, en mag dit wees dat die Here ook dan vir ons sal seën vanoggend. Wanneer ons kyk na ons lewe op aarde, en ek wil vanmôre sê, jy is nie per toeval gebore. En ek wil ook by sê, of dit nou binne die huwelik of buite die huwelik is, dis nie per toeval nie. Die vraag is, en so baie keer vergeet ons waarvoor ons geroep is, waarvoor ons gebore is. Elkeen van ons is gebore met 'n spesifieke doel, want daar iewers in die hoek van ons land, in hierdie wêreld, is daar 'n groep of iemand wat u spesiale boodskap nodig het, net soos wat u dit kan oordra vir daardie spesifieke persoon, in watter hoedanigheid ook al. Wanneer ons onsself afvra, wat is jou doel? What is your purpose? It's an attended or a desired result, an end, a aim, a goal, a determination. This is what you are called for to do. And when we look at this, we ask ourselves the reason for which something is done or created, or for which something exists. Jy het 'n spesifieke doel. Ons Vader maak nie net somme en bring ons net somme voort asof dit lekker is nie. En die vraag is, in ons lewe, in ons wandel, wat is ons motiewe? Wat doen ons? Wat gee ons rede? Jy sien, wanneer ons kyk na dit, dan besef ons dat u en myself moet so gedetermineerd wees, so firm wees, so steadfast wees vir die doel wat ons Here vir ons mee geskape het. And by the way, jy moet 'n ruggraat hê, want die storms gaan kom van voor. Jy moet kan staan op die fondasie Jesus Christus. Want jy doen dit nie vir jouself nie, want iemand kyk na jou. Jy is 'n inspirasie vir iemand in jou gemeenskap, in jou huishouding. Wat dryf jou? Wat stoot jou? Waaroor is jy entoesiasties oor in hierdie lewe? Jy sien, Wanneer ons ons doel bereik het binne die raamwerk van Christus se missie, sal ons agterkom, we must have and we must become single-minded, focus on the purpose. Let's read together in John chapter 17, and we read from verses 1 to 4, and then we jump to verses 9, 10, and 11. As usual, I'm reading from the Afrikaans version of the Bible. Johannes die Doper skryf hier en hy sê dan die volgende. Johannes 17 vers 1 tot 4 en 9 tot 11. Dit het Jesus gespreek. Hy het sy oë na die hemel opgehef en gesê, Vader, die uur het gekom. Verheerlik u seun, sodat u seun u ook kan verheerlik. Soos u hom mag oor alle vlees gegee het, sodat hy aan almal wat u hom gegee het, die ewige lewe kan gee. En dit is die ewige lewe, dat hulle u ken, die enige waaragtige God, en Jesus Christus wat u gestuur het. Ek het u verheerlik op die aarde, die werk wat u my gegee het om te doen, het ek volbring. Vers 9. Ek bid vir hulle. Ek bid nie vir die wêreld nie, maar ek bid vir die wat u my gegee het, omdat hulle aan u behoort. Geliefdes, ons is spesiaal wat geluister het na die stem van die Here en nader gestaan het. Ons word spesiaal voor die Vader gebring deur Jesus Christus, Yeshua HaMashiach. Bring ons voor die Vader in gebed. Hoekom? Sal ons later uitvind. Vers 10. En alles wat myne is uwe. En wat uwe is myne. En ek is in hulle verheerlik. En ek is nie meer in die wêreld nie, maar hulle is in die wêreld. Ek kom na u toe, Heilige Vader, bewaar in u naam die wat u my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons. Ons wat geroep is deur die stem van die Here, moet dan staan, geliefde broers en susters, soos wat Christus wil hê ons moet staan. Christ's mission on earth was to fully reveal the Father. A post by Adrian Evans in the character of God was posted on maranathamedia.com on February 14, 27. And this is what the author has to say. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. God is love. This was the great truth that Christ came to the world to reveal. Satan had misrepresented the character of God to the world, that man stood remote from God, but Christ came to display to the world the Father's attributes, to represent the expressed image of the person. As the Father gave me commandment, even so I do. This commandment have I received of my Father. The object of Christ's mission to the world was, I invite you to read this Spirit of Prophecy quotes prayerfully and ask yourself if Christ revealed all of the character of the Father while he was on earth. If you can see that reflected in these quotes, then we can be certain that as the Son of God never killed anyone while he was here on earth, then this is a perfect reflection of the Father. In ander woorde, wat Christus kom doen het, geliefde broers en susters, is om te kom wys wie die Vader is. Want baie van ons het apaties gestaan, baie van ons het ver gestaan, omdat ons die Vader gesien het as iemand wat wreed, wat nie omgee wat ons deur gaan nie, behalwe wanneer ons verkeerd trap, dan wil hy ons straf. Dis die beeld wat ons het van die Vader in ons. Maar Jesus kom en Jesus kom wys ons dat die Vader is glad nie so nie. Ek gaan nie nog die aanhalingse kwotasie lees in die onderkant nie, dit is daar, ek gaan net lees. The love and honor and perfection revealed in the Gospels are a revelation to man of the character of God. When you read the Gospels, you see the character of God. The justice and the goodness and the benevolence that was seen in the Gospel. By a study of the Word, we are to see Him as He is. Ons God is 'n persoonlike God en hy stel intens belang in elkeen van ons. Dit maak nie saak hoe groot jou probleem is, hoe klein dit is, dit maak nie saak wie jy is nie. Hy stel intens belang in elkeen van ons se probleem, se struggles. God's purpose for His church. The church is God's appointed agency to save lost men and women. We have no other business but to reach people for the kingdom of God. We have no other business to reach and heal them through our message of health. We have no other message or a purpose in this world is but to go and heal and mend the brokenhearted and families, to bring them to the Father. This is the appointed agency to save lost men. Ons kan nie kom maak soos ons lus het in die kerk van die Here nie. Wanneer iemand skeef getrap het, jy sit hom nie eens onder sensuur nie, man. Jy bring hom na die Here Jesus Christus toe, want as jy jou sondes bely, is hy getrou en regverdig om jou te vergewe van alle ongeregtigheid. I'm reading on. Its mission is to carry the gospel to the world. Which gospel? Hallelujah. Through the church, eventually everyone, including even the principalities and the powers in the heavenly places, will see the final and the full display of God's love. We serve a loving, lovable God. The church is God's fortress. Wanneer die pyn, die lyding, die mense druk daar binne, dan moet die deure van die kerk oopgemaak word om te sê, kom kry bietjie rus, kom kry bietjie heling. It's God's fortress. His city of refuge, which he holds in a world in revolt. Geliefdes, Satan is nie gelukkig nie. Hy is glad nie gelukkig met dit wat ons doen nie. Any betrayal of the church is treason against him who has bought mankind with the blood of his only son. From the beginning, the church has been made up of faithful people. Who is the church? There we have the definition of the church. Faithful people. Brother Frikkie has explained to us last night that we should follow every precept and follow the voice of God and become faithful. In every age, the Lord's watchmen have faithfully given this message to their own generation. En vriende, ons is besig. Ek het vandag deur die genade van die Here, het ek vandag 55 jaar oud geword. 55. Thank you so much. Hallelujah. And my generation is about to die out or must out. You see, when you are a messenger of God, you must have a message for your generation. God has sent out his angels to minister to his church. The gates of hell have not been able to prevail against his people. Not one opposing force has risen to counteract his work that God did not see ahead of time. 2520. Ahead of time, 2,300 mornings. Ahead of time, we know ahead of time. He had not left his church forsaken, but has outlined in prophecy what would happen. What a wonderful God to show us these things. All his plans will be fulfilled. God inspires and guards truth, and it will triumph over all opposition. Let me just go back again to the second sentence of this quote. Any betrayal of the church is treason against him who has bought mankind with the blood of his only son. What does the word treason mean? It's a crime of betraying one's country, especially by attempting to kill or overthrow the sovereign or the government. This is treason. Any betrayal of the church is treason against him who has bought mankind with the blood of his only begotten Son. The crime of murdering someone to whom the murderer owned allegiance, such as a master or husband. In April 1980, the Seventh-day Adventist Church General Conference held a meeting in Dallas, Texas, to review and to revise its fundamental beliefs, which result in the official adoption of the doctrine of the Trinity. This vote marked a significant shift in the church's theological stance, formalizing a previously debated belief that God is a unity of three co-eternal persons. This meeting also featured greetings from other churches, denominations, such as the Anglican Communion. En dit is een van die redes waarom ek laat sing het, hulle kom van die ooste, hulle kom van die weste, hulle kom van oral oor na God se kerk. God has called us out of our churches to come and follow his precepts. A meeting and revision. The April 25th, 1980 meeting was called to review the church's fundamental beliefs. Trinitarian doctrine, a key outcome, was the official vote to adopt the Trinitarian doctrine, which states that God is a unity of three persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Shift in belief. The vote officially codified the Trinity, a concept that had been developed within the church for some time, but was not the official view of its founders. Ek het in die kerk gekom in 1990 deur 'n openbaringsseminar. Toe ek sit op die hoek van Violet en Gloriella straat in daardie kerk, Adventiste kerk, en ek sien hoe die slide after slide after slide die geskiedenis vir my weer eens na vore bring, kon ek nie stry nie, want ek is lief vir geskiedenis. Ek was lief vir dit wat gebeur het in die wêreld. Ek kon nie stry nie. En in 1991 word ek dan gedoop. En by the way, by my doopdiens was al die groot konferensiepastore van die Unie. Is asof die Here gesê het, jy is nie sommer net so nie. 10 jaar vroeër was daar al bewegings aan die gang om die doktrine te verander. En op my doopsertifikaat staan bietjie iets anders as wat daar staan van diegene wat na 1992, 93 en so aan in die 2000s gedoop is, wat daar staan. Nou, die volgende sê, 'n interdenominational dialogue. The meeting also served as a point of ecumenical exchange with representatives from the Anglican Consultative Council giving greetings. Sien, my broer, waarom ek gesê het, die Here het jou geroep uit die Anglikaanse kerk uit met 'n spesifieke doel. Die Here het my geroep uit die NG Sending kerk uit met 'n spesifieke doel. En so die Here vir elkeen van u geroep met 'n spesifieke doel. En wat is hierdie doel? Dis dit die Afrikaans vir hoogverraad. Ons kerk het hoogverraad gepleeg. Hoogverraad. Maar danksy die Here sê in Matteus 11, kom na my toe, almal wat vermoeid en wat belas is, wat onder druk word, en ek sal vir jou rus gee. Jy sien, hierdie hoogverraad, geliefde broers en susters, is deur een persoon en deur een persoon begin. Luister wat sê die Bybel hier. Johannes 8 versie 44. Julle het die duiwel as vader, en die begeerte van julle vader wil julle doen. Hy was 'n mensemoordenaar van die begin af en staan nie in die waarheid nie, omdat daar in hom geen waarheid is nie. Wanneer hy leentaal praat, praat hy uit sy eie, omdat hy 'n leienaar is en die vader daarvan. Die Bybel sê ons aanbid 'n God, want hy is 'n God van die waarheid. Maar daar is ook 'n God met 'n klein g van die leuen en hy is die vader van leuens. Satan was die instigator wat begin het met hoogverraad teen die koninkryk van God. En soos ons gisteraand gehoor het, hy gebruik sy pione, hy gebruik sy agente om sy taak, om sy missie voort te sit. En ek wil dan sê ook hier is dat hy is 'n mensemoordenaar van die begin af, omdat hy jaloers was op die Here Jesus Christus. Hy het hierdie woorde geuiter: "Every sin must be punished," urged Satan. En die idee hier spruit ook dan uit dat as jy wil vergewe word, moet jy 'n offer bring. Waar die Here sê, as ons ons sondes bely, is hy getrou en regverdig om ons te vergewe. Feeble and defective as it may appear, the church is the one object that God regards above all others. It is the theater of grace in which he delights to reveal his power to transform hearts. A theater of grace. Jy stap in, geliefde broers en susters. Seer, jy weet nie of jy dit gaan maak nie, maar as jy daar in daardie teater stap van die Here, kom jy soos 'n nuwe sixpence, kom jy daar uit. Dit is wat die Here vir ons kan doen. God requires perfection of his children. His law is a transcript of his own character, and it is the standard of all characters. Ons moet align. Nie agter 'n ministry nie. Ons moet align. Nie agter 'n kerk nie. Ons moet align. Nie agter 'n pastoor nie. Ons moet align agter die Here Jesus Christus. This infinite standard is presented to all, that there may be no mistake in regard to the kind of people whom God will have to compose his kingdom. The life of Christ on earth was a perfect expression of God's law. And when those who claim to be children of God become Christ-like in character, they will be obedient to God's commandments. Those who have experienced the blessings of God should be the most grateful of persons. Daar is geen kerk wat so geseënd was en geseënd is met waarhede soos die Sewende Dag Adventiste Kerk. Vir meer, wanneer jy meer aan jou toevertrou is, moet jy meer verantwoordelik wees en moet jy meer verantwoordelikheid aanvaar. They should send up to God the words of thanksgiving, because Christ came in the likeness of sinful man, clothing his divinity with humanity, in order that he might bring before the world the perfection of God in his own character. He came to represent God, not as a stern judge, but as a loving father. God is love. Dit is wie hy is. Hy het niemand nodig nie. Dit is wie hy is. God is love. And out of love, he wants us to come to him. This was the great truth that Christ came to the world to reveal. Satan had so misrepresented the character of God to the world that man stood remote from God. En veral vir ons wat hier sit vanmôre, ons het 'n groot werk om te gaan doen. Taktvol moet ons wees. Sag soos 'n duif, maar rad soos 'n slang. Taktvol moet ons mense bereik met hierdie woord van die Here. Christ exalted the character of God, attributes to him the praise and giving him the credit of the whole purpose of his own mission on earth. Geliefdes, ons moet so dankbaar wees vir die Here vir dit wat hy vir ons kom doen het. Vir dit wat hy vir ons kom leer het. Vir dit wat ons gestudeer het. The revelation of God's the word, the Son of God announced that his work was accomplished and that the character of the Father was made manifest to man. En dit, geliefde broers en susters, sê vir ons, ons het geen verskoning. Ek praat van ons. Nou moet ons mense gaan leer wat nie weet wat die karakter van die Vader is nie. En soos ek gister gesê het, ons het boekies om neer te gaan sit. En ons moet knaand wees. Na 'n week. Knaand wees. Het jy al gelees? Ek het my swaar hier vanmôre. Ek het gevra of hom gesê dat ek sal hierdie naweek nie by die huis wees nie. Ek is op 'n kamp. Wil jy nie saamkom nie?" Hy sê, "Ja, hy sal graag." Ek hom gister hier gehad het. Maar hy was in die werk. Laat stuur hy my 'n boodskap. Kan my vroutjie ook saamkom? Hè? Skoonsus is meer as welkom. Hier sit hulle vanmôre. Ek het in sy hand 'n boekie gestop. Identiteitsoorlog. En ek sê, kyk watter chapter praat met jou. Dan begin jy daar te lees. Swaar. Ek het hom klaar gelees. Vandag gaan hy met 'n handvol boeke huis toe. Geliefdes, wat ons moet doen, wil ek vir u vra. Ons gaan deur baie dinge. En soos Frikkie gesê het gisteraand, ons moet daardie lig wees, sodat mense kan sien. They must practice the principles of heaven here on earth if they would become members of the royal family in heaven. Geliefdes, ons is hier op die voorbereidingsgrond waar ons dress rehearse. Wanneer die trompet blaas in die vorm van 'n notification, die fees kom af. Dan moet ons gereed maak en voorbereidings tref. Christ's life in our world was to finish the representation in his own character of the supreme excellence of God's character. His words were to give life by his words and deeds that they might have a true conception of his character. Christians are never for one moment to forget that they are to be followers of Christ in all things. I want to repeat this again. There is no other church that was trusted with the oracles of the truths of heaven as the Seventh-day Adventist Church. No other church. En ons sal sien, Satan is glad nie gelukkig met sy kerk nie. En dit is een van die redes waarom ek persoonlik geen negatiewe ding praat oor my kerk. Want dit is my fondasie, waarop die fondasie van Christus gebou is. En soos ek altyd sê, tot op hede het God nog nie sy kerk uitgespuug nie. Maar die vraag is, is hulle faithful? It's not for us to judge. Luister verder. Notwithstanding their efforts to counteract his work, Christ was gaining even in Jerusalem an influence over the people greater than their own. Wat het Jesus aan sy disippels gesê? Waar moet hulle eers getuienis af gaan lê? Eers in, en dan. U het so pas vir uself skuldig gemaak, u moet teruggaan na jou Jerusalem toe. U moet teruggaan na jou Jerusalem toe. En daar gaan getuig. En dan Judea. Halleluja. Dit is waarom Jesus gesê het, ek wou maar net julle bymekaar gemaak het, soos 'n hen haar kuikens bymekaar maak, maar julle wou nie. Toe gaan hy na Judea. En van daar af Samaria. En van daar af, halleluja. Christus los niemand alleen nie. Hy is altyd daar. Multitudes who were not interested in, ek gaan nie daai woord lees nie, of the rabbis were attracted by his teachings. They could understand his words and their hearts were warmed and comforted. He spoke of God not as an avenging judge, but as a tender father, and he revealed the image of God as mirrored in himself. Self. Ek het gevra in hierdie week, wanneer julle kyk na Sissel Erns, wat sien julle? Wanneer mense kyk na julle, wat sien hulle? Wat is die refleksie wat terugkom? En dis waarom Jesus kon sê, as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. Both by his words and by his work of mercy, he was breaking the oppressive power of the old tradition of man-made commandments and presenting the love of God in his exhaustless fullness. Dit raak nie leeg nie, man. Dit raak nie op nie. Hoekom raak ek en u moeg om goed te doen vir ander mense? Nee, ek gaan nie meer daar nie. Hulle wil nie hoor nie. Hoe die Here met jou gesukkel? Hoe die Here met jou gesukkel? 'n Ware storie voor ek afsluit. Ek is aan die kant van die noorde van die Vrystaat in Welkom, Bronwil, 'n kleurlinggemeenskap waar ek opgelei is in 1996 word ek opgelei en ek word gestuur na die noorde van die Vrystaat as 'n Global Mission Pioneer. My salaris of my vergoeding of my stipend is nou 'n nuwe woord, was net R1000. Maar tog te opgewonde om die werk van die Here te doen. Ek het my rolle, soos hierdie, ek het my rolle wat ek so in 'n halwe pyp, PVC pyp move ingedruk het, en ek is van huis tot huis, en wanneer ek in huis kom, dan maak ek my plakate oop, as net die diere van Daniel, die diere van Openbaring staan daar, en ek is gereed, hier kom die man van die werk af. Wat gaan hier aan? En hy ruk my pamflette van sy muur af. Ek sê, wo. Ek sal dit self afhaal. Later die middag is daar 'n vriend wat met hom gepraat het en gesê het, ek sê nou vir jou, sy naam is Ou Job, hy is nou nog in Welkom. Ou Job, ek sê vir jou, jy het nie vir paste uitgesit nie. Jy het die Here uitgesit. Ons moet nie moeg word nie. Ja, ons word lelik hanteer, maar moenie moeg word, geliefde broers en susters, om te deel met mense nie. Sin is Satan's attribute. Ek kan dit daar stop. Sin is Satan's attribute and it is always leaked against good. The spirit of Cain is manifest in all false religion, full stop. As jy nie weet wie Cain is nie, dan is dit 'n studie vir u wat ek graag wil na wil luister. Transgression always lead man to act as Satan's agents to carry out his purpose. To carry out his purpose against the righteous. He was in this world as the tree of life. The first death in our world was caused by the working out of Satan's principles. And ever since that time, Christ and his followers have been the object of his malignant hate. Satan haat ons. Satan haat die kerk met 'n passie. En wanneer jy sê jy wil jou lewe regmaak, net wanneer hy sien jy doen nie meer hy ding op hy dag nie, is Satan kwaad vir jou. Blaai saam met my na die boek van Johannes hoofstuk 1. Ek is amper klaar. Johannes hoofstuk 1. Ons lees daar vers 11 en 12. Hy het na sy eiendom gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders aan hulle wat in sy naam glo. Ek wil afsluit, vriende. The leaders in the Jewish nation had signally failed of fulfilling God's purpose for his chosen people. Die Joodse leiers het gefaal om hulle purpose te doen, om hulle werk te doen. Those whom the Lord had made the depositories of truth proved unfaithful to their trust. And God chose another to do his work. Ons het gehoor gisteraand, 1798, God had gathered his people ever since up until now to do his purpose. In the trust given to the first disciples, believers in every age have shared. Everyone who has received the gospel had been given sacred truth to impart to the world. The truth we have is not for us to keep and hover over. But the truth entrusted to us is to share to the rest of the world, to the rest of our cosmos, where we are, to our nucleus, where we are, to share, not to keep for ourselves. God's faithful people have always been, and listen to this, God's faithful people always have been aggressive missionaries, consecrating their resources to the honor of his name and wisely using their talents in his service. En ek wil vanmôre vir u sê, as u 'n talent het en u gebruik dit op die wêreld se verhoog, you are a disgrace for God. Jou talent, jou resources, jou pay, jou geld, gebruik dit in die dienswerk van die Here. One thing is certain. There is too little of the spirit of love among Seventh-day Adventists. And we are called, friends, to teach one another how to love. Because Christ came and he taught and taught the world that to love one another. Both church and Sabbath school work, the workers and learners aim far too low a standard, and all need to be enlarged to have a higher and holier aspiration, to inhale a purer atmosphere. Young men and women are to come forth from our Sabbath school and colleges to become missionaries for God. Weet jy waarom wil ons jong mense nie missionaries word nie? Want ons het die idee geskep dat 'n missionary moet swaar kry. All belongs to God. Even the cattle on the thousand hills is his. As ek honger was, sou ek dit vir jou gevra het. Alles behoort aan my. Kom ons bid. Father in heaven, please forgive us, Lord, because we have sinned. And I pray not just for us here in this room, but each and every one on this campsite. As the vibration of your word flows down to the valley of this community in Wellington, Paarl, and surrounding, and even the whole province of the Western Cape, and even the whole Western Cape to the rest of the province, Father, we pray that we will see your character being manifested. That we should learn how to teach others to love. Help us, Father, because as ancient Israel, we have also failed to do your bidding. So we ask that you will help us and teach us to do what you want us to do. As we have heard last night, we are living in extra time, so to speak. And so we ask that you will keep us, Lord, as we prepare, as we're going to hit the streets pretty soon with open air meetings and to share the gospel, to knock on doors, Father. Please guard and guide us. In Jesus' name, amen.